Skaakmat. Ek is Sean van Loggenberg en ek het WP Skaakkleure verwerf. Ek is ook ons skoolspanse kaptein. Ons kry elke week een buitenafrigter wat vir ons kom skaak afrig. Hy het al internationale spanne afgerig. Span gehelp om die liga te wen en ons het een junior en een senior span wat top in die liga is.